Hoewel ons nooit ons verlossing kan verdienen, gebruikt die Bijbel die hoop op beloning om, al verdienen we dit niet, die ontvangers van Godse genade te motiveren om getrouwe levenswijzes te beoefenen. Want op die ou einde, wat ons ook al ontvang, is dit alles net door Godse genade. Soos David geskryf het in Psalm 19 vers 8 tot 12. Die wet van die Here is volmaak, dit verkoop die siel, die getuienis van die Here is gewis, dit gee wysheid aan die eenvoudige. Die bevele van die Here is reg, hulle verblij die hart, die gebod van die Here is suiwer, die gebod van die Here is suiwer, dit verlig die oë. Die vrees van die Here is rein, dit bestaan tot in ewigheid. Die verordeninge van die Here is waarheid, tesame is hulle regverdig. Hulle is begeerliker as goud, ja, as baie fyn goud, en soeter as heuning en heuningstroop. Ook word u knegt daardeur gewaarsku, en die onderhouding daarvan is groot loon. Psalm 19 vers 8 tot 12. In die Bybel word daar op verskeie plekke na ons beloning verwys. Na dit wat daar deur Christus aan ons na die tweede koms beloof word, nadat hierdie verskriklike ompad van sonde eens en vir altyd iets van die verlede sal wees. Wat word daar aan ons beloof? En watter versekering het ons om dit te ontvang wat aan ons beloof word? Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 25 Maart.